Ek gaan begin by die ou wat dit eintlik begin het. Sit nie verhoog. Soos in 'n verhoog. Is 'n veteraan standmaglid. Dit sit net 'n tyd terug begin en daar's 'n ander dame. Sy is nie 'n veteraan nie, maar sy het baie simpatie met hulle. Andeleen Brits. Sy bly nou daar in die rust. Sy trek hierdie naweek trek sy weet af Parel toe. Het begin om te kyk watter veterane is regtig in die nood. Want hy kry SASSA, hy kry niks. As die mense honger raak, is hulle honger, wat kan jy maak? Het ons 'n fonds gestig naderhand en sit net ander probleme gekry, so hy kon nou nie op die fonds se bestuur dien nie. Ons noem dit die Independent Assistance Group. Daar's redes voor, ons is nie gekoppel aan enige ander organisasie nie. Nou moet julle net mooi luister as julle verstaan wat ons sê. Die grondwet sê voormalige lede van die SAW, SAP en SA gevangenisdiens, sê met ander woorde, al die veterane van voor 94 wat binne die land was. Sit nie reël partykeer, ons het nou laas net ons model Samel opgevuil. Ja, en die mense het hom gekoop, die wenner, nee, opgeloot, ekskuus, uitgeloot. Dis 'n 1:16 Samel 3D gedruk. En daar's nou 'n ou weer wat vir ons sal kudu en ander wildvleis skenk aan pakkies. Wat ons dan ook maar weer gaan oploot om so die fonds aan die gang te hou. Ons het geen ander uitgawes behalwe om mense te help. En dan maak ons ook so, ons is nie 'n pensioen nie. So ons kan 'n ou in 'n jaar sê, ons het elke jaar word bepaal, sê R2500 se kruideniersware koop. Dan koop ons dit, ons wil dit aflewer by sy deur. Dis die Independent Assistance Group. En ongelukkig het hy uitgevind, daar's 'n ander ene in die wêreld wat ook hierdie naam het. Dis nou iets wat ek niks aan kan doen nie. Ek gaan dit net verander. Ja.